Wees gegroet in die wonderlike naam van ons Koning Jesus. Ek wil hierdie geleentheid gebruik maak om ons pastoor te groet en sy egenoot, ons ouderling, die diakens, evangeliste, met hulle egenote. Elke broer, elke suster wil ek groet in die wonderlike naam van ons Koning Jesus. Elke kyker wil ek ook groet genaamd in die wonderlike naam van ons Koning Jesus. Ek wil vandag vir julle 'n woord bedien, maar voordat ek begin, wil ek eers 'n gebed doen. En soos net ons oë kan sluit. Ons getroue God en hemelse Vader, Here. Here, vanaand kom sê ons vir U dank vir hierdie geleentheid, Here. Here, die geleentheid wat U aan my gegee het, Here. Here, om 'n woord te bedien vir ons so jong mense, vroue, broers, susters, Here, almal wat vanaand kyk om vir hulle 'n woord te kan bedien, Here. Here, ek vra vanaand, Here, dat U vir my sal lei, Here. Here, dat ek nie spreek deur myself nie, Here, maar ek sal spreek deur die Heilige Gees, Here. Here, ek vra, Here, dat hierdie woord wat vanaand uitgaan, dat U vir my gegee het, Here. Here, dat U bemoediging sal wees vir die wat vanaand kyk en daar buite, Here. Here, dat ons sal vasglo, Here, en sal onthou, Here, dat U is nog heeltyd in beheer, Here. Here, ek vra dat U die boodskap sal seën, Here. Seën elke kyker ook in die wonderlike naam van ons Koning Jesus. Amen. My boodskap wat ek vandag vir julle wil bring, gaan oor geloof. So as julle saam met my kan bly na die boek van Markus 5. Ek gaan vir julle lees vanaf vers 25 tot vers 34. Nou soms is ons geloof so klein, want ons verwag dat as ons iets vir God vra, dat hy dadelik vir ons moet gee. Maar soms toets God vir ons om te kyk hoe sterk is ons geloof regtig. Ek gaan vir julle lees in Markus. En 'n sekere vrou wat 12 jaar lank bloedvloeiing gehad het en veel onder baie geneeshere gelei en al haar besittings uitgegee het, sonder om enige baat te vind, maar erger geword het van Jesus gehoor en onder die skare van agter gekom en sy kleed aangeraak. Want sy het gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. En dadelik het die fontein van haar bloed opgedroog. En sy het aan haar liggaam bemerk dat sy van die kwaal genees was. En dadelik toe Jesus in homself die krag gewaar word wat van hom uitgegaan het, draai hy om onder die skare en sê, wie het my aangeraak? En sy disippels antwoord hom, U sien dat die skare U verdring, en U sê, wie het my aangeraak? Toe kyk hy rond om haar te sien wat gedoen was. Die vrou wat gevrees en gebeef het, omdat sy gewis was wat met haar gebeur het, kom toe en val vir hom neer en vertel hom die hele waarheid. En hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. Hierdie stukkie het my so bemoedig toe ek dit die eerste keer weer lees. Om te dink, hoe moes hierdie vrou gevoel het vir 12 jaar lang? Sy moes al begin stink het. Haar liggaam moes al seer gewees het vir hierdie 12 jaar. Sy het al haar besittings het sy uitgegee. Sy het aan hoeveel geneeshere gegaan, maar niemand kon vir haar help nie. Toe sy hoor wat hierdie God, wonderlike God, in ons kan doen, het sy gesê, as ek net sy kleed kan aanraak, weet ek gaan gesond raak. Met daardie geloof wat sy daardie dag gevat het sy gegaan en sy dan omkleed het sy gaan geraak. Dit is nog 'n versie in die Bybel wat vir my aangeraak het. As ons kan bly na die boek van Matteus 15, ek gaan vir julle lees vanaf vers 22 in die Kanaaniese vrou. En 'n Kanaaniese vrou het van daardie gebied gekom en na hom geroep en gesê, wees my barmhartig, Here, seun van Dawid. My dogter is eeg van die duiwel besete. Maar hy het haar nie geantwoord nie. Toe kom sy disippels nader en vra hom en sê, stuur haar weg, want sy roep agter ons aan. Maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape
van die huis van Israel. Daarop val sy voor hom neer en sê, Here, help my. Maar hy antwoord en sê, dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. En sy sê, ja, Here, maar die hondjies eet daarom van die krummels, wat van die tafel van hulle baase afval. Toe antwoord Jesus en sê vir haar, juffrou, groot is jou geloof, laat dit vir jou wees soos jy wil hê. En haar dogter het gesond geword van daardie uur af. Hoe goed is ons God nie? Hoeveel mense in die Bybel het hy regdeur genees? En met hulle geloof wat hulle gevat het die Here vir hulle deurgekom. As ek vir julle my testimonie kan vertel, dit raak my nog heeltyd aan. Dit maak my baie emosioneel, net as ek daaraan dink. Ek was gebore met die stuk lewer aan my been, die sak so lewer. En die dokters het aan my ouers gesê dat as ek op 6 maande kom en dit is nie weg nie, dit is nie gesond of dit raak nie beter nie, dan gaan hulle vir my 'n operasie moet stuur, want dan gaan hulle ontslaan en raak van my been. En nog voor dit kon gebeur het ek van self weggegaan. En op die ouderdom van 'n jaar en 'n paar maande het my liggaam skielik begin swel. Ek het van my gesig tot my bene en alles was geswel en ek het begin gate in my liggaam het begin inval. En my ouers het nie geweet wat dit is nie. Hulle het nie verstaan wat aangaan nie. Ek het dag en nag het ek gehuil. My ma en my pa moes beurte maak oor wie gaan vanaand regop sit met my en wie gaan vanaand vir my vashou. En hulle het dokters in en uitgegaan. En die medikasie wat vir my voorgeskryf was, wat vir my gegee was, kon my nie genees nie. My oupa het een aangekom en my oupa het gevra of hulle 'n huisdiens kan kom hou by ons huis. Die Here was ek los vir julle met hierdie gedagte. My ouers het nie die Here geken daai tyd nie. En my oupa laat die ouderling kom. En hulle laat die ouderling hande vir my oplê. Maar met daardie geloof wat my ma en my pa gevat het daardie aand, het die Here my genees. Die volgende oggend, toe's ek soos 'n dogtertjie wat niks mekeer het nie. Die Here het vir my genees daardie aand. Die Here het aan my ouers bewys, wat kan hy doen? Jy moet net nie ophou nie glo nie. Vat altyd geloof. En ek kan vandag sê dat ek is dankbaar vir die Here, vir dit wat hy in my lewe gedoen het. En ek gaan nie op glo nie. Mama, papa, as u vandag 'n kind het waarmee u sukkel, moenie op glo nie, vat geloof. Die Here gaan altyd deurkom. Hy kom nie altyd deur wanneer ons wil hê hy moet dit doen nie, maar hy gaan deurkom. Ons is op die oomblik is ons so gefokus op die coronavirus wat daar buite is en ons vergeet daar is mense wat elke dag suffer, wat se kindertjies elke dag suffer. Maar ek wil vir julle net bemoedig en sê hou geloof, hou moed. God gaan u kindjie gaan u genees. Want onthou, God het 'n plan met elke kindjie. Hy sê in sy woord, bring die kinders na my toe en verhinder hulle nie, want dan sulkes behoort die koninkryk van God. So mamma, moenie moed opgee nie, al is jou kind hoe oud, al is jou kind groot, bly glo, want die Here gaan 'n uitweg maak, hy is altyd daar vir ons, al voel dit nie soms vir ons so nie.
Hy surprise vir ons op die tyd wanneer ons die minste dit verwag, dan kom hy deur. Maar met dit wat met my gebeur het en waardeur my ouers gegaan het met my as 'n jonger dogter, hier staan ek vandag lewensgroot. Ek is self 'n ma vandag van 'n pragtige dogter. En dit is vir my iets om voor dankbaar te wees. Bly te wees in die Here dat die wonderwerke wat hy destyds gedoen het en wat hy nog steeds besig is om te doen. En onthou, God laat nie vir ons deur situasies gaan en hy weet ons kan dit nie deurstaan nie. So, mama, papa, jong dogter, jong man, moenie ophou glo nie. Glo en dinge sal vir jou regkom. Dinge sal regkom. Net wanneer ons dit nie verwag nie, kom dit so. Ek wil dit afsluit en ek hoop hierdie woord en hierdie bemoediging was vir julle 'n stigting gewees. En ek wil die Here dankie sê dat hy vir my gebruik het om vir julle hierdie woord deur te gee vandag. Ek het nou die dag 'n stukkie deurgelees en wat vir my uitgestaan het van daardie stukkie wat ek gelees het. En ek quote: geloof is nie iets wat jy bereik nie. Dit is 'n geskenk van die Heilige Gees wat jou in staat stel om die reis met God te stap. En dit is wat vir my geïnspireer het van daardie stukkie, om te sien dat dit is iets wat jy bereik nie. Dit is 'n geskenk wat God in jou gegee het. En ek hoop dat jy gestig is vanaand en dat God vir julle verder sal seën vir die res van die week. Dat God saam met julle sal wees en wees dankbaar dat julle nog vandag hierdie woord kan luister en dan onthou, God is altyd daar, al voel het nie soms so. Ek wil net vir julle gebed doen en daarna vanaf gaan ek vir julle afsluit. Ons vertrouw God en onze Vader, Here. Here, U ken vanaand elke kijker se hart, Here, wat vanaand kyk, Here. Here, maak vraag vanaand, Here, dat U een en elkeen sal sien, Here. Here, U alleen ken elkeen se omstandighede. Here, U ken waardeur U en elkeen vanaand gaan, Here. Here, maak vraag, Here, dat U U hand oor hulle sal hou, Here. Here, ek vra vanaand, Here, dat enige persoon, enige moeder, vader, Here, Here, wat deur 'n moeilike tyd gaan met hulle kinders, Here, ek vra, Here, Here, dat U sal intree, Here, en dat U vir hulle kan wys, Here, waarin U toe alles in staat is, Here. Here, ek vra vanaand, Here, dat U en elkeen sal sien, Here, wees 'n blessing vir hulle, vir hierdie week, Here. Voorsien vir een en elkeen, Here, en hou een en elkeen gesond, Here. Here, van U is die enigste een wat kan gesond maak, Here. Here, geen dokter of medikasie kan jou gezond maken, Here. Here, dit laat jou beter voel, Here, maar U is die persoon wat voor ons kan genees, Here. Here, ek vraag vanaand, Here, seën een en elkeen vir die res van die week. Bewaar ons, Here, die moe onbekende dag, Here, en wees aan ons, Here, verder weer die dag, vir die week wat U vir ons kan voordoen, Here. In Jesus' naam, Here. Here, ek kom sê vir U dankie, Here, vir alles, Here, wat U vir ons gesien, Here. Thank you, Lord Jesus. Amen.